Baie welkom by die Vita Dei Woordskool, dis Jesaja, en ons begin met Jesaja 61 vandag, maar ek wil net vinnig ietsie sê, van die heel laaste versie van hoofstuk 60. Nou, in ons vorige video het ek agtergekom, ek is nou al reeds oor my tyd, en ek het toe besluit om met oor te staan vir hierdie opnametjie, net vinnig, is net die kostbare woorde daar, ek, die Here, sal dit op die regte tyd gou laat kom. Dit is my so kostbaar, ek en Pippa praat nou so rukkie terug daar oor die woordkeuse daar. Op die regte tyd kom het gou. God laat het vinnig gebeur, op die regte tyd. En hoe ons instelling moet wees op die regte tyd van God. Wag op die Here, ja, wag op die Here. Laat jou hart sterk wees, skryf David, Psalm wat is het, 37. Laat jou hart sterk wees, wag op die Here. Hy sal dit op die regte tyd, wat ook al, gou laat gebeur. So, ek en my dogter praat hierdie week oor hoe pynlik is dit om te wag vir iets. Is so pynlik as jy, miskien iets waarna jy uitsien, dalk is dit nou 'n lekker vakansie, of 'n aftydjie, of jy gaan al trek van die een plek na 'n ander plek toe, en jy kan nie wag dat dit moet gebeur nie, en is so pynlik as jy nou moet wag, en jy weet as nog 3 weke oor, andersens vlieg 3 weke moes net so verby, maar nou wag jy, nou is dit so 3 jaar wat verby gaan, is amper soos die grappie, wat mense sê, een swanger vrou is 9 maande en 2 jaar lang swanger, die laaste 2 weke sê hulle voel soos 2 jaar, want jy moet nou wag, want is nou so naby, nou wag jy, en dit is 'n kuns wat ons moet leer, ons moet leer hoe om ons siel en ons harte rustig te maak. En jy weet wat, ons kan 'n video net hieroor maak. Dalk gaan hierdie een so wees. Kom ons kyk. Kom ek sê net klaar. Ek moet leer om my hart rustig te maak voor God, want hy sal dit op die regte tyd gou laat gebeur. As iemand vir my vra, wat beteken dit om oor te gee aan die beheere van God in 'n situasie? Dan is hierdie 'n baie mooi manier om dit te beskrywe. Dit is die oefening om oor te gee aan God terwyl ek op hom wag. En dis 'n gewigtige saak. Ek weet, ek praat uit persoonlike ondervinding. Hier's baie dinge in my wat in aksie skop wanneer ek in 'n wagperiode vir enige iets is. Vertrou die Here. Dit laat my dink aan die video wat ek nou so rukkie terug gemaak het oor die oom en die tannie, en baie van julle het nou kosbare terugvoer vir my daaroor gegee. Ek onthou die nagte wat ek langs my ma se bed gestaan het terwyl sy in Vredendal Hospitaal is, en sy is verlam in die een kant as gevolg van 'n erge beroerte, en sy is 2 weke later oorlede. Maar dan sal ek in die nag opstaan, 2 uur in die nag, dan word ek wakker en my ma wat daar in die hospitaal is, dit was vir my so ontwrigtend en ontstellend, en eintlik nie een van die woorde sê wat het was in my hart nie, maar het was net akelig, en dan staan ek by my ma se bed, en dan bid ek, en sê, Here, genees haar asseblief, of neem haar om by u te wees, maar moet haar nie so los nie. En daai interim tyd, want ons het nie geweet hoe lank gaan het wees nie, my ma kan vir jare so lê, nee, en dit was net 'n verskriklike, in daai tyd, daai worsteling, kry ek hierdie skrifgedeelte, in Psalm, want ek het eintlik, jy weet, om die tyd nou te verwyl by my ma, het ek, partykeer keer het ek met haar gesels, en vir haar vertel van, wat doen die kinders nou, en so aan, en sy het nie gereageer nie, maar ek het my aanvaar, sy kan my hoor, en dan praat ek met haar, en dan praat met haar oor die verlede, en hoe ek haar waardeer, en partykeer lees ek van uit die Bybel, en ek het onder andere besluit, maar ek gaan by Psalm begin, sommer net, Psalm 1 vers 1, En so werk ek my deur in die psalms, en toe ek hier in die 20s en in die 30s kom van psalms hardop lees daar by my ma, toe kom ek op hierdie skrifgedeelte af, en dit het my so bedien, maar dit het my eintlik ook so verwar in 'n sin, waar daar sê, maar wag op die Here, wag op die Here,
Laat jou hart sterk wees, wag op Here. En ek sê, Here, leer my hoe om te wag op U terwyl ek eintlik voel ek word gemartel in my hart, want my ma ly of dit lyk my of sy ly of ek ervaar sy ly of jy weet is net jy weet is aklige situasie vir haar om in te wees en ek besef maar ek moet leer hoe om my hart rustig te maak. Nie omdat ek my afsny nie. Maar omdat ek oorgee en weet dat hy in beheer is en dat hy wat ook al hy gaan doen op die regte tyd gou sal laat gebeur. Is dit maklik? Nee. Is dit belangrik? Nee. Dis krities. Is nie net belangrik nie. Dis uiters krities om te kan verstaan en ek wil dit sommer vir jou ook sê. En daarmee kan ons nou volstaan vir hierdie videoetjie. Ek kan net vir jou sê, God is in beheer. Hy is in beheer wat die wêreld betref, en die nasies, en die politiek, en die ekonomie. Hy is in beheer van ons land, en die situasie wat in die land gebeur. Hy is in beheer van die streek waarin jy woon. Hy is in beheer van almal en van alles, sê die Bybel. En jy moet leer om God te onderskei. Jy moet het leer om God te onderskei en leer om op hom te wag. En rustig te raak, te midde van die chaos, rustig te raak in die feit dat hy in beheer is. En hy gaan die uitkoms bring op die regte tyd, gou. Kostbaar.